Dit is uiters, uiters belangrijk. Ek herhaal, uiters belangrijk, dat hierdie koffer naar die rechte locatie gaan. Enig iets wat ek van die koffer moet weet? Al wat jy hoef te weet, is dat jy nie hoef te weet wat in die koffer is nie. Die kliënt verwag vanavond met die koffer. Pas erop hy staat, Mark. Moenie dat iemand jou achtervolg nie. Reg. Hierso is jou verwysing waar jy toe moet gaan. Dat ek sommer in die pad val. Pieter, moenie opvolg nie. Dit is belangrik dat hierdie koffer by die regte persoon uitkom. Dit is baie, baie waardevol. Wat soek jy? Ek kyk net gou iets op die rekenaar. Van die pad. Hoe volg jy my? Ek maak my net seker dat jy veilig is. Bly weg my af, ek waarsku jou. Ek waarsku jou. Vat die pad. Wat wil jy maak met daai geweer? Wat is jou story? Is jy van jou kop af? Nee, wat is in daai koffer? Die veroorsaak nou net moeilikheid. Ag man. Wees my wat is in die koffer. Kom ons deel het. Nooit nie. Iewers op een stofpad het ons verdwaal, ergens by kruising deur mekaar geraak. Iewers in die skemer het ons mekaar verloor, ergens in die landskap lê daar dalk nog een spoor. Kan jy onthou hoe ek en jy sal berge versit en aanhou, kan jy onthou? Maar hoe draai die wind dan nou? Hoe draai die wind dan nou? Hoe draai hy nou? Die sterre lyk vreemd, die maan is half en skeef. Geen teken van reën, die dors my ewige vrees. Sien ons iewers hoop, ver voor ons let, of is als reeds dood, nog voor jy niets kon sê. Kan jy onthou hoe ek en jy sal liefde kom deel en uitdeel? Kan jy onthou? Maar hoe draai die wind dan nou? Hoe draai die wind dan nou? Hoe draai hy nou?
so. Wat is een verrassing uit die river vanavond voor ons? Ja, nee. Vraag is, moord en passie of roofdood? So is alles uitvind vanavond. Ja, nee, kijk, gaan een lang aand wees. Naam, Peter Steenkamp. Dirk. Constabel Dirk. Mijn nieuwe collega is Peter Botha. Naam, Botha. Naam, Constabel. Die lichaam is daar, langs die gebouw, waar je broer is. Naam, broer. Het is alweer zulke tijd in de river. Ja, lijkt me zo tof. Wat is die schade? Wel, die kop geschiet van die kant af. En lijkt voor mij, als ik nou vinnig kijk, of die persoon van Abbe afgeskiet is. Sê vir my Toffel, is die wapen al gevind? Nee, die wapen is nie in Abbe nie. Ek het hier geloop. Speder Steenkamp, hier is een getuie wat met jou wil praat. Hy het moontlik informatie wat jy wil hoor. Dankie, waar is hy? Hey Laitie, kom hier so. Wat is jy dan om my Laitie toe noem dan? My naam is Angus. Ja, ja, wat is informatie die vir ons? Die man wat die moord gepleeg het, het hom achtervolg. Toe is daar een strijderij, hier eers. Sal jy sê die oorleer het die moordenaar geken? Ja, hy het hom geken. Ek het sy naam gehoor. Sy naam was Skalk. Ja, hy het gesê Skalk. Wat kan jy verder oor die moordenaar vertel? Oor sy voorkoms? Nie veel nie. Hoe kan ek sê? Wat het hy nou weer aangehad? Hy het daar overal aangehad. Ek het gesien. Skies, wie is jy nou weer? My naam is Sandra. Ek was in daai huis toe ek die geweerskoot gehoor het. Het die venster toe gehard het en dis toe ek hom gesien het. Kon jy dalk indruk kry hoekom hy die oorlede vermoor het? Wel, daai kort man... Skalk. Skalk, ja. En? Skalk? Sy naam is Skalk. Die kort mannetjie se naam is Skalk. Die moordenaar? Ja, sy weet ons nou ons praat oor die moordenaar. So iets. Is hulle dan altyd kort? Elk geval, Skalk het op offer gevat van die persoon wat hy doodgemaak het. Ja, so silverfikantige koffer, amper vergeet ek. So na die moord gepleeg was, het hy die silver koffer gevat. En gevlug? Ja, hy het af daai straat afgestap. Dankie julle, ek het genoeg. Ja nee, dis reg vriendin, ek sal pad, sien jou nou. Naand, dis Sandra, ne? Ja, ek het klaar alles gesê wat ek gesien het. Dis reg. Dankie daarvoor. Ek wil net weet of jy okay is. Ja, ek's fine. Ek gaan 'n dopie hout uitdrink om te relax na al die drama. Dis reg my bokkie. Geniet die dopie. Jy seker baie geskok na alles wat gebeur het. Ek moet eers gaan. Hier is my nommer as jy my wil bel of ekskuus vir meer inligting. Uitgegaan nie. Nee, wacht een beetje. Door die persoon het vroeger moord gepleeg. Sorry, wat? Ek sal nou verduidelik, skies, moet gauwe oproep maak. Jy sê daar die vark het iemand doodgemaak. Ek weet, erg, hè? Is dit so? Hallo, is jy een van die polisiemanne? Bokkie, hoor jy is gestres. Wat kan die Dirkmeister vir jou doen? Kijk! Nee, wacht! Ek het nou net die moordenaar gesien. Hy het in die taxi hier weggeraai. Dis nou vir jou ding. Waar? Net die buiten ophou, maar hulle het so pas weggeraai. Ey, dammit! Wat se taxi was dit? Dit was S-taxi, daar het die S op die taxi gestaan.
maar is al wat ek kan sê. Nou goed, dank je daarvoor. Maar wil jy hê die Dirkmeister moet bietjie omkom om jou meer relaxed te laat voel? Hallo? Hallo? Is hij nog daar? Speder Steenkamp? Ja, konstabel. Ek het so pas met die ooggetuie gepraat. Sy het nou net die moordenaar gesien. Waar? By die Old Oak. 'N taxi het gestaan en wag vir hom. Is hy nog daar? Nee, hy het die pad gevat saam die taxi. Niks. Enige idee wat sy taxi was? Sandra het gesê S taxi. Blykbaar ons daar S op die taxi. Sophia's taxi. Ek weet nie. Blykbaar ons daar S op die taxi. Sophia's taxi. Jy reken? Ja, 100% seker. Al kom hier in die noordelike voorstede voor. Behoort aan die Russians. Fucking Russians. Vind vir my uit waar is hulle perseel. Maak so. Hoe kry sy jou nommer? Ek doen dit my werk. Gereken as sy meer informatie wil gee, soos wat sy gedoen het. Hoop jy dink van die regte kop? Eina, ja! Ja, Steenkamp! Don't believe it's been slitting my throat is all I am. I heard your voice through a photograph. I thought that I've been brought up the path. Oh, once you know you can never go back, I gotta take it on the other side. A century. You want taxi? Is jy die baas van die plek? Vladimir. Where's your boss? Toe praat. Sophia is the boss around here. Take me to him. He's busy. Are you sure I can help? Not asking again. Let's go then.
Maguli, ja wat zie. Dabo wat? Steeds kuba, stabu, pokavarit staboy. Shivu ane, khatjas varmia. Ani ne, skazali busho. Nog snel. Bedankt, nicht. Ivo, privis dich. You can go in now. Zo kap protila. Meist du sie kopst, die sei doch kaum. Ah, das kann für Chesset. I assure you, my paperwork will be in order in next 2 weeks. What is that about paperwork? Lost it. Fuck the paperwork. That's a sergeant's job anyway. Then, how can I help you? One of your taxis was in the river earlier. It picked up a killer. I want your help to find that taxi. One of my taxis in the river? I have a lot of taxis. Be more specific. We do not have time for this shit. As we're speaking, the murderer is getting away. I feel you, my superior friend. Maybe if Ronaldo, I give him a call. No, no, wait. Maybe the killer is still in a taxi. We do not want the killer to suspect something and disappear. You must have trackers in your taxi to monitor. How you must know that? Because we must know most of everything. You push right, come. Trek off, trek off. Moenie luister nie. Don't listen to them. Just go. Who is that? Just go, dammit. It's not important. Hoor eens op, dit is de tweede steenkap van die gemspokke. Ek praat die weerie. Trek af. Just fucking drive. Sorry, I can't. I'm gonna pull over. No, you're not. Just get me the fuck out of here. Ach, bliksem! Volg die eter! Get out! I said, get the fuck out! Sy het net 'n vriend op Facebook. Wie is dit? My toekomstige meisie wat ek nou net ontmoet het. Oh, sal ek een van die meisies wees wat allemaal op een vriend op Facebook? Vrienden op Facebook vandag? Morgen, vrienden in die bed. Oh, nie speciaal voel nie. Sy het meer as 3000 vrienden. 3000? Ja. Geen nou daar na die hier.
Ja nee, hulle het die ding moer toe geskiet. Waar is die donderskonstabels? What's up? Jy Stoffel, waar is julle? Yes bro, ons hier by Eerste Rivier. Nee, ek het gesê die river! Die river, my god man! Kameraman, nie reg hoor nie. Hallo? Hallo? Fok jou. Dit klink jy goedie. Ons moes by die river gewees het, nie Eerste Rivier nie. Is ooit te haas in daan Eerste Rivier? Ek dog jy so pad soen toe. Ek dog jy so vir my gesê as ek verkeerd gery het. Ai. Ek was 'n klein kinder. Is jy okay? Jy lyk 'n bietjie hinketink. Ja, ek is okay, vader. Net 'n bietjie uitgeput. Kan ek jou dalk help met 'n paar verversings, broer? Die Hemelse Vader sê altyd, help die naaste in nood. Ja, vader. My glasie water sal waardeer word. Kom in, broer. Dan maak ek vir 'n lekker koppie koffie, saam met ouma se beskuit. Gesondheid, broer. Dankie, vader. Van die sissie, mama, papa, tot niks en thuis. Welkom naar Madeira, want hier is ons hier betrokken en allemaal is welkom. Hier in die riversel waar daar minder as 'n uur gelede 'n moord gepleeg was. Saam met my hier is 'n getuie wat gesien het hoe die moord plaasvind. Goeienaand, Angus. Naand. Angus, wat kan jy ons vertel? Ja nee, hoor hier so, iemand is doodgemaak. Die plek is gevaarlik. Dit is soos dis hektiek. Ja, dankie. Ons is bewus. Hoe het die persoon gelyk wat moord gepleeg het? Enige iets wat baie uitgestaan het? Dis 'n witter. Hy was wit. OK, weet jy dalk waarom die ou vermoor was? Nee, of wacht, die moordenaar het koffer by die ou gevat. Een koffer? Ja, een silver koffer. Dankie Angus, enig iets om by te voeg? Ja, ek sal my ook een geweer moet kry, dis donker Afrika. Mense word vrek geskiet hierso. En dis informatie wat ons by hierdie ooggetuie gaan kry. Kom ons gaan na een van die spelers op die toneel vir meer informatie. Goeie naam, het jy een oomblik vir my? Twee vrae. Dank. Ek hoor by 'n getuie dat daar 'n koffer gevat was by die oorledene. Enige informatie op dit? Op die oomblik weet ons 'n moord gepleeg en 'n koffer gevat. Verder kan ek niks byvoeg nie. Dink jy dat die moord dalk gepleeg was om die koffer in die hande te kry? Nee, jammer Popla. Dit kan ek nie vir jou sê nie. Hoe sal jy sê? Dankie, dit sal genoeg wees. Die ondersoek is aangaande en die moordenaar dwaal rond. Dit sal al informatie wees wat ons hier gaan kry. Al wat ek nou kan sê is, lyk my die moord was gepleeg om die koffer in die hande te kry. Dit is net drama, maar nie is dat vir broer. Terug na julle. Ek ja, is my riske op die river nie. Dis maar een van die dinge. Donker. Kom, ek gaan kry vir ons 'n lekker stukkie hier. Vir my ma se hemelse gestuurde, Gems Pop Pie. Want jy is boel, jy is my lens vir jou. Jy is so saam as alles om. Ek moet op die informatie van ons woord daar opdoen. Skal was al voor die geïnteresseer. In Koeroman. Waar hem smok. Wat het 6 maanden vorm te gestuur. So die persoon het opgegradeerd van professionele crimineel na moordenaar. Dat sy het ook uitgevind werk by Global Conics. Of althans, al altyd al gewerk. Verder kon ek niks informatie van Skal kry. Geen records van hom nie, niks. En die oorlede? Victor, selfde story. Geen records van hom ook nie, fok hom. Wat se plek is die Global Conics? So fucked up mechanic plek, met 'n groot omset. Wat sê dit vir jou? Klink vir my na 'n heel korrupt story. Precies, nou is die vraag, wat se rol speel daai werk? En, wat 'n rol speel daai koffer? Ek dink ek en jy moet 'n draai gemaak by daardie baas.
put it right in your mouth and chew it. Yum, yum. Then you start to see some guns. Ja, wat soek jylle? Speer is sien kan my speederboote van die gemspoorpolisie in ek. Wat wil jylle dan met my maak? Rustig meneer, net een paar vraag om vraag. Ek is nie jou baas nie. Jy noem my nie meneer nie. As jy vir ons die proces wil moeilik maak, dan stip ons jou af gemspoor in toren toe en jy kan ons vraag daar beantwoord. Die wat? Moet nie twak praat nie. Pak jy ons vertel van jou koffer? Koffer? En het jy geweet, dit kan heel veel werk. Ek moet ook nou bijvoeg. Boor en hoor. Wacht nou een bietjie. Wat weet jylle van die koffer? Ek weet nie, sê jy vir ons. Dit het niks met jylle te doen. Dit het alles met ons te doen nadat die moord gepleeg is. Ag man, loop van my perseel af. Wat van jy volgens in die polisiestasie nou gee ons daar fokkel samenwerking? Jylle kan fokkel doen sonder 'n lasbrief. Dis goed. Windgat kont, jy beter die dorp verlaat het. Ons sien jou binnenkort. Daai koffer moet beslis het ons jou rol speel. Hy is op pas bevestig. Hey, wat maak jy? Jy broer, jy is nog ons vinnig. Kan ek vir jou nog ietsie kry? Wat krap jy in my koffer? Ekskuus, ek het gedink ek hoor iets, maar toe nie. Ek sal waardeer as jy nie my privaat goed krap het. Reg so broer, reg. Nee vader, dit gaan nie nou gebeur nie. Spere Steenkamp. Yes, daar het 'n skietvoorval in naby gebeur. Kan moontlik in verband met die verdagte wees. Definitief. Wat is die adres? 34 Niemandstraat. Dis die Dominee se huis. Ons het hom. Dominee se huis toe. Manne, wees versigtig. Die verdagte is 'n wapen binne. Kom ons aan.
Boota bly naby. Stop! Ik zeg, Dobri, stop! Moet die dom wees hier? Nee, broer. Dit is mijn tijd. Laat me gaan. Ik waarschuw jou, sit neer jou wapen. Het gaat niet goed eindig heen. Die koffer heeft voor een reden naar mij toegekomen. De andere persoon was in elk geval een moordenaar. Wat recht is recht, wat verkeerd is verkeerd. Ik praat niet weer, ik zet hier jouw vuurwapen, ik tel tot 3. Jij gaat hel toe, broer. 1, 2. Ja, prettig. Koffer is ook hier. Was goed dan. Dis sy land waar hy nooit oor sal kla nie. Die leegtes is geil van Mopani. In die dag as die son weer sie sing om die reen wat so skaars is te bring. Klink sy graaf teen die harde kors van die aarde so droog en dors. Dis 'n ding wat jy nie sal verstaan nie. Dis sy pad vir hom nooit so gebaan nie. Maar die dag as hy weer sou kon kies en die tyd vra om ewig te vries. Is sy hart ewig in die bos en die brood en die sweet jou kos. As die sweet omtrek in die bosveld pad, dan sing wat hy meer sal wil hê nie. Dis sy pyn wat hy nooit iets oor sê nie. Of die bosveld nou kos vir jou gee, of die brood vir jou weg te wil vee. Sing jou hart soos 'n ou gitaar met 'n dankie in elke snaar. As die sweet hom tap in die bosveld pad, dan sing I'm